Hallo, ek is Margit Maurerenbeck. Ek hoop julle het 'n fantastiese feesseisoen. Vir Kersfees kook ek een ding, 'n regte kroon. Hierdie is die plastiekweergawe van my 6-jarige dogter wat ek op my kop sit om taakies te verrig wat ek effe minder van hou, soos 'n skoolgepas. Ja, 'n tuinwerk. Ja, en 'n gym toe gaan. So, kom, na die Queen gaan oefen. Goeie baie, Merry Christmas.